Naand almal, wees gegroet in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Soos ek beloof het, sommer net die boek Handelinge die afgelope 3 dae waarmee ons besig is, Handelinge 18, net saam te vat en dan net so op te som, om jou te help dat terwyl ons deur die boek Handelinge gaan, om jou stap vir stap saam te neem. Handelinge 18 gaan ons bietjie behandel vanaand en net gaan kyk en dan hoe dit ons bemoedig en hoe dit ons help en wat is die hoofboodskap wat ons daar uitkry. So, na Sondag se diens het ons geleer dat Paulus was by Areopagus en van Areopagus af het hy getrek na Korinthe toe, waar hy dan 'n hele ruk gebly het. In Korinthe het hy 2 mense ontmoet, vir Priscilla en Aquila, was 'n man en 'n vrou, en hulle het saam hulle het ook tente gemaak, net soos hy, dalk vir die soldate of vir die weermag, en dit was die manier van hom om geld in te samel. Dalk het die verhouding dan gehelp dat hulle aanhou tente maak, want dan net daarna dan staan daar Paulus het toe besluit om al sy aandag en sy fokus op die evangelie te fokus, en dan na die sinagoges toe te gaan, daar te verkondig en dan ook by die nie-Jode uit te kom. So daai gedeelte sê vir ons dat Paulus het aangehou om die evangelie te verkondig, en dan die wat hom ondersteun het deur middel van tentmakery, het aangehou om hom te ondersteun. So dis die punt wat ons daar uitvat. Hou aan om die evangelie te verkondig, hou aan om te ondersteun. Die volgende gedeelte dan word dit duidelik dat die wat aanhou verkondig, is dan op 'n manier ook verantwoordelik vir hulle eie inkomste, hulle eie verkondiging, hulle eie voortsetting van die koninkryk wat bou, en dat op die ou end van die dag, as jy gaan aanhou om die evangelie te verkondig, gaan jy nie altyd met oop hande ontmoet word nie. Van die sinagoges en van die mense het in opstand gekom teen Paulus, en later het hulle hom voor die wêreldse hof gesleep by Gallio, en Gallio het gesê, ek stel nie belang in hierdie geveg nie, want julle as Jode veg klaar teen mekaar, en ek wil nie by die stryd ingetrek word nie. Maar wat duidelik word daaruit is dat mense, as jy gaan aanhou om die evangelie van Jesus te verkondig, dan gaan die wêreld nie aan jou kant is. Dit bring my terug na wat Jesus gesê het, as jy dan vir my is en my volg, gaan die wêreld teen jou wees. En waar die waarheid dan uitkom en die waarheid word verkondig, gaan mense nie vriende wees van jou nie. Die hartseerste van hierdie gedeelte is dat die Jode en die ouens wat vir Jesus, wat vir God eintlik moes volg en Jesus moes sien as Messias, hulle wil nie die waarheid ken nie en hulle hou aan beklei met mekaar. En toe net duidelik gemaak in die voice note ook om te sê dat ons as boeties en sissies in Christus, al verkondig ons die waarheid en ons verkondig Jesus, al ondersteun ons mekaar, al hou ons aan om die evangelie te verkondig, partykeer kom daar stryery tussen ons. En dit is soos boeties en sissies, ons kan stry, maar ons moet onthou dat die liefde moet ons bind, die liefde in Jesus Christus. So mag dit die derde punt wees. Eerstens, hou aan die evangelie verkondig. Tweedens, hou aan ondersteun waar jy kan mense wat die evangelie verkondig. Derdens, as daar stryery en bekleierery is, dis normaal in families, maar hou vas mekaar in die liefde van Jesus Christus. En dan, die laaste gedeelte wat ek vanoggend gedeel het, was maar 'n geskiedenisstuk wat sê wat se gedeeltes en wat se plekke was Paulus. Van Korinthe na Kanchrie toe, na Efese toe, na Caesarea, na Antiochië, na Galasië en Frigië en baie stede wat daar bekend was. So dit wys vir ons die vloei van sy sendingreis wat hy gedoen het. En hy het aangehou, hy het homself omring deur mense wat hom ondersteun het, maar hy het ook aangehou om sy eie sending en sy eie pogings te ondersteun en die koninkryk van God uit te bou. Daar's een interessante gedeelte wat ek vanoggend gedeel het, was die gedeelte waar hy sy hare afgeskeer het. Dit was waarskynlik 'n belofte, ek het gaan naslaan, nie 'n Nasiriese belofte nie, want dan sou hy nie sy hare gesny het nie. Hy het sy hare gesny, want hy het 'n belofte gemaak, hy het dit nagekom, dalk gevas en gebid oor iets spesifiek. En toe dit gebeur, dalk het hy gevra vir ondersteuners, dalk het hy wat ook al, toe dit gebeur, en die hoofstuk word afgesluit, dan het hulle altyd hulle hare geskeer en dan het hulle dit verbrand by die tempel. Daarom ook is hy dalk op pad vinnig, haastig na Jerusalem toe, om vir die ouens te wys, sy belofte of sy eed wat hy aan God afgelê het, is gedoen. So die kaalkop sou dan mense laat wys het dat hy het die belofte nagekom en hy het dit eintlik vervul. Interessant, ek dink dit het iets te doen met Priscilla en Aquila, dat hy dalk gevra het, Here, stuur mense wat saam met my kan reis, tot sê nou maar in Efese. En as hulle daarby bly en hulle kan daar die kerk begin en hulle kan daar ondersteun
Here, as U vir my sulke mense stuur, dan sal ek die verder gaan en dan sal ek die evangelie verder verkondig. Dalk so iets, want dadelik dan lees ons as Aquila en Priscilla bly in Efese, skeer hy sy hare voordat hulle daar kom en dan gaan hy verder. So dis dalk die hele gedeelte rondom sy hare skeer. Dan het ek gesê, elke keer gaan ek net so 'n quiz vra. Ek vra vanaand sommer die quiz oor wat is die Areopagus? Wat is die Areopagus? So jy is welkom om deel te neem en dan deur middel van 'n WhatsApp terug te stuur persoonlik vir my. Wat is die Areopagus? Gaan lees in Handelinge as jy nie weet wat dit is nie. Ja, 'n lieflike aand verder en wees gegroet in sy wonderlike naam, Jesus Christus. Amen.